Baie welkom by Volle Evangelie Kerk Randhard. Kom ons staan op, kom ons maak die naam van die Here groot en kom ons bring hulde aan die koning van die konings. Bring hom hulde. Bring hom eer. Bring hom hulde, Here, lof en majesteit. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Jesus alleen kom toe, die eer en heerlijkheid. Bring hom hulde, bring hom ere, bring hom hulde, Here, lof en majesteit. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Aan Jesus alleen kom toe, die eer en heerlijkheid. Die bose mag finaal getriomfeer. Die poorte van die doderyk is uit mekaar geskeer en die leeg graf verkondig steeds dat hy haar leef regeer. Bring hom hulde, bring hom ere, bring hom hulde, Here, lof en majesteit. In die hemel, so ook op die aarde, aan Jesus alleen kom toe, die eer en heerlijkheid. Bring hom hulde, bring hom eer, bring hom hulde, Here, lof en majesteit. Soos in die hemel, so ook op die aarde, Jesus alleen kom toe, die eer en heerlijkheid. Aan die kruis het hy die vijand uitgekleed, oor die bose mag finaal getriomfeer. Die poorte van die doderyk is uit mekaar geskeer en die leeg graf verkondig steeds dat hy alleen regeer. Bring hom hulde, Here, lof en majesteit. Soos in die hemel, so ook op die aarde, aan Jesus alleen kom toe, die eer en heerlijkheid. Bring hom hulde, bring hom ere, bring hom hulde, Here, lof en majesteit. Hemele, so ook op die aarde, aan Jesus alleen kom toe, die eer en heerlijkheid. Aan Jesus alleen kom toe, die eer en heerlijkheid. Aan Jesus alleen kom toe, die eer en
sunshine shall bring, my God can do anything. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Prys die Here. Halleluja. Goeienaand geliefdes. Wat 'n wonderlike voorreg het ons ook vanaand in die teenwoordigheid van die Here kan verkeer en hierso ook gemeenskap met die Here kan hou. Ek is baie dankbaar teenoor die Here vir sy goedheid en sy guns wat met ons is. Werklik waar. Die Here is net goed vir ons. Ek is verskriklik dankbaar daaroor. En dis ook my voorreg weer om vanaand deel te wees van hierdie liguitsending, want ek beskou dit as genade van die Here aan my geskenk en ek is so dankbaar
vir elke druppeltjie genade wat die Here vir my gee elke oomblik van my lewe. Kom ons buig net die hoofde saam, geliefdes. Vader, baie dankie dat ons vanaand weer kan verkeer in u teenwoordigheid in die naam van Jesus Christus, onse Here, of ons by die kerk is, of ons by die huise is, of ons in ons kamers lê, of ons by vriende kuier. Dankie Here dat ons net in u teenwoordigheid kan verkeer deur die naam van Jesus Christus onse Here. Dankie Here dat ons in u naam toegevou is en dat u naam vir ons 'n vuurige muur rondom is tot heerlikheid daarbinne. Halleluja. Ek prys die naam van Jesus Christus onse Here. Amen. Halleluja. Geliefdes, ek het so tydjie terug met u gepraat, 'n hele rukkie terug, het ek gepraat oor in Nehemia 6 vers 11, sal 'n man soos ek vlug. Sal 'n man soos ek vlug. Nou dit was in Nehemia gewees. En ek wil bietjie weer vanuit Nehemia se lewenswyse kyk en so 'n bietjie net met u dit deel wat in my hart woel en broei rondom Nehemia. Ek vind hier 'n man wat sy hart uitstort deur gebed voor God. Ja, en as 'n mens praat van jou hart uitstort, dan is dit soos 'n emmer water wat jy vat, dit vol is en jy gooi vir hom leeg uit. Jy maak hom leeg. As ek hierdie bottel sou vat met die water in en ek kom sou oopmaak en ek draai hom om en al die water laat uitloop. En nou wat ek hier in Nehemia sien, ek sien 'n man hier wat sy hart voor God uitstort deur gebed. Halleluja. En daar wil ek ook dan die gedagte vanaand vasmaak by u hart. Die uitstorting van jou hart deur gebed. Halleluja. Kom ons leer by Nehemia. Nehemia 2:4 sê dan vir ons, daarop vra die koning my, wat is dan jou begeerte? En ek het tot die God van die hemel gebid. Halleluja. Halleluja. Ek het tot die God van die hemel gebid. Prys die Here. As 'n patriot was Nehemia, hy was erg bekommerd oor die vervalle toestand en die agteruitgang van Jerusalem. By reg is ek net so bekommerd, heiliglik geliefdes, oor die toestand van Suid-Afrika, veral van die kerk heiliglik, oor die agteruitgang wat daar plaasvind. Die belangstelling, die hartklop, die ywer, geliefdes, om weer in die huis van die Here te kom, het vervlou. En dis my mening, is net slegs my mening. Jy mag met my verskil, geliefdes. Maar Nehemia was bekommerd ook so oor die vervalle toestand en agteruitgang van Jerusalem. En as geestelike leier was hy erg beswaard met die omstandighede. Toe hy sy hart in gebed voor God uitgestort het, hy het geween, hy het getreur, hy het gevas, hy het gebid. Nehemia 1 vers 4 sê dit so duidelik, hy sê, en toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween, en ek het daar lank getreur, en ek het gevas en gebid vir die aangesig van die God van die hemel. Halleluja, geliefdes, sien u, dis vir ons die model, dis vir ons die mentor van gebed, om ons te leer, om ons harte, want gebed is om my hart voor God uit te stort, geliefdes. Laat ek nie iets sal terughou nie, maar dat ek openhartig met die Here sal wees, geliefdes. Halleluja. Ja, dat ek hom as my mentor van gebed sal gebruik, as die mentor van my aanbidding, as die mentor van my belydenis, as die mentor van my debattering en my petisie, wat ek oplig voor die Here. Wanneer ek Nehemia 1 vers 5 tot 11 lees, dan merk ek werklik 'n man wat sy hart
uitgestort het voor die Here. Hoor wat sê hy, en gesê, ach Here, God van die hemel, grote en gedigte God, wat die verbond en die goede tierheid hou, vir die wat u lief het, en u gebooie onderhou, laat u oortog opmerksaam en u oë oop wees, om te luister na die gebed van u knig, wat ek vandag voor u aansig bid, dag en nacht, vir die kinders van Israel, u knegte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israel bely, wat ons teen u gedoen het, ook ek en my familie het gesondig, ons het baie verkeerd gehandel teenoor u, en ons het die gebooie en insettinge en verordeninge wat u aan Moses u knegt beveel het, nie gehou nie. Dink toch aan die woord wat u aan Moses u knegt beveel het, namelijk as jylle ontrouw is, sal ek jylle onder die volke verstrooi. Vers 9, maar as jylle tot my bekeer en my gebooie onderhou en dit doen, al was jylle verjaagdes aan die einde van die hemel, dan sal ek hulle daar vandaan versamel en hulle bring na die plek wat ek verkies het om my naam daar te laat woon. Hulle is toch die knegte en die volk wat die verlos het, dier die grote kracht en dier die sterke hand. Ach Heere, laat die oor toch opmerksam wees op die gebed van die knecht en op die gebed van die knegte wat verlang gelief, om met die naam, om die naam te vrees en laat het toch vandag die knecht gelig en verleen om barmhartigheid voor die oor van hierdie man. Ek was namelijk die skinker van die koning. Halleluja. Geliefdes, hierdie man het waarlik sy hart uitgestort voor die Here. Tussen die tirannie van die koning se onverwagste vraag en Nehemia se waaghalsige versoek, vind Nehemia nog die tyd om te bid. Vers 4, in Nehemia 2 vers 4, stel dit toch maar vir ons baie duidelik, hoor onse God, Nehemia 2 vers 4, sê vir ons duidelik, daarop vraag die koning my, wat is dan jou begeerte, en ek het tot die God van die hemel gebid. Geliefdes, ek of u sê, tussen al hierdie dinge, tussen al die onverwagse vrae en die waghalsige versoek, het hy nog tyd om te bid. Nie alleen verkry het toestemming om te gaan nie, hy ontvang nog verder ook die nodige voorsiening vir sy sending. Weer eens merk ek, dat gebed die realm van die onmoontlike binnendring en moontlik maak. Geliefdes, gebed maak alle dinge moontlik, verander sake, halleluja. Hy het 'n eenvoudige plan gehad vir die herstel van die stad, geliefdes. Nehemia het gebid en het gewerk, hy het gewerk en gebid, hy het sy hart uitgestort vir God en aangehou met die bouwerk, ten spyt van sy vijande, sy teestand en getergerij, het hy gebid en gebou. Halleluja, hy het nie teruggestaan nie. Ek glo, dit was 'n taai en moeilike tyd vir hom gewees. Die omstandighede was definitief nie vir hom gunstig gewees nie. Hy het geensins gewag vir die ideale en gunstige omstandighede nie. Daar was verseker teestand gewees, maar hy het volhard, geliefdes. Gebed was nie vir hom net 'n plaasvervanger of 'n tydverdryf nie, geliefdes. Ten spyte van sy hindernisse en strijd, het hy steeds gebid. Halleluja. Hy sê daar in Nehemia 4 van vers 4 tot 6 sê hy dit so duidelik vir ons. Hy sê, hoor onse God dat ons verachting geword het en bring hulle smaak op hulle hoofd terug en gee hulle oor aan plundering in 'n land van gevangeneskap en dek hulle ongeregtigheid nie toe nie en laat hulle sonde nie uitgedelg word voor die aangesig nie, want hulle het u geterg teenoor die bouwers. Maar ons het die muur opgebou en die hele muur is
is tot in die helfte herstel en die volk was met hulle hart in die werk, halleluja. Maar ons het tot ons God gebid. Ja, hulle het gewerk, hulle het gebid. Die volk was met hulle hele hart in hierdie aktiwiteite, geliefdes. Hy, Nehemia, hy deur sy gebede het hy getriomfeer. Hy deur sy gebede geheers, geliefdes. Hy die geestelike rilm ingegaan. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Hy het nie vir 'n gunstige oomblikke gewag nie. Nee, hy het nie omgegee wat gunstig en nie gunstig is nie. Hy het geweet dat die almagtige God in beheer is en dat hy in sy in die palm van sy hand is en dat hy in sy versorgende genade is. Halleluja. Hy het nie 'n visie en 'n missie gehad nie. Hy het nie gesit as sy manne kom saam, laat ons 'n visie en 'n missie saamstel nie. Nee, hy het 'n swaar belaste hart gehad wat deurspek was met gebed, halleluja, wat tot dramatiese resultate gelei het. Geliefdes, ek wil afsluit. Hy het sy taak, sy begeerte binne 52 dae afgehandel en hy kon triomfantelik terugrapporteer volgens Nehemia 6:15 en die muur voltooi op die 25ste dag van Elul in 52 dae. Halleluja. Laat ons die gesindheid in ons harte kweek. Kom ons praktiseer om ons harte in gebed en deur gebed by God uit te stort. Halleluja. Kom ons wag nie vir 'n visie en 'n missie nie. Kom ons wag nie vir 'n voorganger nie, maar kom ons vra die Here, Here, gee my 'n sielelas. Here, gee my 'n koninkrykslas. Here, gee my 'n gebedslas, Here. Halleluja. O, dat ek my hart kan uitstort vir God en dat daar geloofsvertroue in my hart kan wees sodat God kan beweeg, want hy soek net 'n hart. Hy soek net 'n hart wat beskikbaar is, waarin hy 'n sielelas, 'n koninkrykslas kan plaas. Halleluja, vir sy koninkryk, vir sy heerlikheid, geliefdes. Kom, laat ons ook soos in Nehemia sê, sal 'n man soos ek vlug? Sal 'n man soos ek vlug? Nee, ek gaan nie wag vir 'n visie en 'n missie nie. Ek gaan opstaan. Soos wat die Here my toelaat, gaan ek saam met my gemeente beweeg. Gaan ek saam met my gemeente hierdie pad van geloof stap. Hierdie pad van die mure wat herbou moet word, van meelewing. Hierdie pad van mure wat herbou moet word, van eendragtige gebede, waar ons God weer gesamentlik aanroep in eenstemmigheid, waaroor ek al so baie gepraat het. Geliefdes, o, die Here soek manne en vroue wat bereid is. Halleluja. Halleluja. Kom aan, kom ons gee ons harte vir die Here. Kom ons gee ons harte vir die Here. Prys die Here. Kom ons word in Nehemia. Kom ons sê vir mekaar, sal 'n man soos ek vlug? Nee, ek sal nie. Ek sal opbou. Ek sal die mure herstel wat vervalle geraak het van die kerk as gevolg van hierdie COVID-19, maar as gevolg van baie dinge. Want ek dink hierdie COVID-19 het vir ons eintlik gewys waar ons as kerk regtig staan, geestelik met die Here. Amen. Vader, ek bid dat U ons geestelik sal herstel. Ek bid dat ons geestelike prioriteite reg sal kom. Dat ons koninkryksgedagte en begeerte weer in lyn sal kom met U begeerte, met die goddelike begeerte, deur Jesus Christus ons Here. Ek bid dat U ons 'n gebedsgees sal gee, Here, en dat U ons sal dra, en wanneer ek hier afsluit, Here, dat manne en vroue op hulle knieë sal val, Here, en sal saam begin bou deur gebed. Halleluja, maar ook deur hulle teenwoordigheid, Here, met oorgawe soos die volk, met oorgawe saamgewerk het, dat ons weer saam sal werk om die mure van die gemeente, Randhard Volle Evangelie Kerk, die Volle Evangelie Kerk, die Full Gospel Church, en elke kerk in Christus Jesus, wat die boodskap van Christus Jesus as die Here van die heerlikheid verkondig. Halleluja, die lewende opgestaane Here, Here, gee ons die genade om weer op te staan en weer eendragtig as 'n kerk op te staan en te werk, te bou en te bid in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Halleluja. Prys sy naam.